mekaar is. En hoe kyk 'n mens na mense die mekaar lewe? As dinge skeef loop, as dinge nie vir jou uitwerk nie, dan voel ons baie keer, maar God is nie daar nie, of hy sien nie raak nie, of hy weet nie wat aangaan nie. En ons gaan vanoggend bietjie saam daaroor leer. Ons begin met 'n paar verse uit Psalm 27. Die Here is my lig en my redder. Vir wie sou ek bang wees? Die Here is my toevlug. Vir wie sou ek vrees? Genade, vrede en liefde vir julle van God ons Vader, Jesus ons Here, deur die kragtige werk van sy Gees. Amen. Kom ons prys die Here. Psalm 145. Terwyl ons staan en daarna bid ons, terwyl ons bly staan, want direk daarna sing ons ook, terwyl ons bly staan. So ons gaan sing, bid, sing, alles terwyl ons staan. En op hierdie manier begin ons ons ontmoeting met die Here, ons deel met hom ons harte, ons prys hom vir sy goedheid, en ons bely ons geloof in hom. Kom ons staan. Here, so prys ons U, want U is vol liefde en genade, terwyl U so verskriklik regverdig en heilig is en goed is. Ons is so bly daaroor, in 'n wêreld wat reg en verkeerd en wat waar en vals en wat spesiaal en alledaags so die mekaar kry. Draai ons na U toe en ons sien, U wys vir ons rigting, U wys vir ons lig en donker, U wys vir ons genade en liefde, en daarvoor prys ons U. Daar's niemand anders wat vir ons kan leiding gee nie. Daar's niemand anders wat omgee om goed te wees vir ons as mense wat stikkend is, wat baie keer baie vol sonde is. Here, U hou so geduldig U beloftes teenoor ons. Dankie. Dankie daarvoor. Dankie dat ons ook nou U kan bely as ons ewige Here wat aanhoudend U werk doen om U skepping aan die gang te hou en ook U self te verheerlik deur ons. Dankie daarvoor. En ons gaan dit nou bely as ons saam sing in Jesus se naam. Amen.
sit gerus. Kom ons bid weer saam. Vader, ons gaan nou u woord lees, omdat ons in u woorde belangstel, omdat u met ons deur u gees praat. U ken ons elkeen se omstandighede, daarom bid ons saam dat ons u sal sien en u sal hoor, dat ons hier kan uitgaan met duidelijkheid oor wat u ook vir ons sê, vir ons lewens hier in Rustenburg, en al die uitdagings wat ons het daarmee saam. Ons wil nie maar net hier wees en uitgaan en vergeet wat ons hoor nie, ons het so nodig dat u dit in ons harte vastmaak, dat u ons daardoor skaaf, dat u ons daardoor beweeg, dat u ons daardoor verander, dat u ons sal voorberei vir alles wat op ons wacht daar buiten. Daarom is ons so afhankelijk. Vra ons dat u dit stil maak in ons gedagtes, al die geraas en kommerdinge wat ons aandag kan aftrek, sodat ons u stem sal hoor. In Jesus se naam bid ons dit, want u is kosbaar en ons is vir u lief. Amen. Ons gaan volgens saam lees uit Lukas 9. Vanaf vers 28 tot 36. Omtrent 8 dae nadat Jesus hierdie woorde gesê het, het hy vir Petrus en Johannes en Jakobus saamgeneem die berg op om te gaan bid. Terwyl hy bid, het die voorkoms van sy gesig anders geword en sy klere skitterend wit. Skielik was daar twee manne wat met hom gepraat het. Dit was Moses en Elia. Hulle het in hemelse glans verskyn en met hom gepraat oor sy uittog wat hy in Jerusalem sou voltooi. Petrus en die ander het intussen vas aan die slaap geraak, en toe hulle wakker word, sien hulle die hemelse glans van Jesus en ook die twee manne wat by hom staan. Toe die manne aanstaltes maak om van hom af weg te gaan, sê Petrus vir Jesus: Here, dit is goed dat ons hier is. Laat ons drie hutte bou, een vir u, een vir Moses en een vir Elia. Hy het nie geweet wat hy sê nie. Terwyl hulle nog praat, kom daar 'n wolk en gooi sy skaduwee oor hulle. En toe die wolk hulle insluit, het die disippels bang geword. Daar kom toe 'n stem uit die wolk wat sê: Dit is my seun wat ek uitverkies het, luister na hom. Toe die stem praat, merk hulle dat Jesus alleen daar is. Hulle het hieroor stil gebly en in daardie tyd vir niemand anders enige iets vertel van wat hulle gesien het nie. Jy sit die televisie aan, jy sit een fliek op, en daar is James Bond. Hy spring van 'n hoë gebouw af, maar jy skrik nie. Jy is nie bang nie, want hy kan ons nou nie iets oorkom nie, as hy nou iets oorkom, dat is die story voorbij. Ek weet nie of jy al sulke dinge gedink het, as jy een fliek kyk nie, en jy wonder wat gaan nou met die held gebeur, en dan denk jy, daar kom ons nie eintlik iets gebeur nie. Of jy kyk Lion King, en jy sien,
die duisende blauwe wildebeeste storm op die klein leeuwkie af. En jij ziet net hoe oulik is die oude leeuwkie as hy so skrikkerig lyk. Ach, sies toch. Hy is nie bekommerd oor die blauwe wildebeeste nie. Weer daar gaan ons nou nie iets gebeur met die klein leeuwkie. Of, al die mense is vastgekeer op een bus wat jaag en daar is nie remme nie en hulle kan allemaal doodgaan as hulle in ongeluk kom. Maar jy vat maar net nog een happy chips en kyk hoe dit aangaan daar op die skerm. Dis mos hoe dit is as een mens fliek kyk. Daar gebeur goed en daar gebeur partykeer sommer woeste dinge, verskriklike dinge, maar jy kyk relatief rustig daarna, want jy weet, ach, dit gaan min of meer goed eindig. Jy het die einde in sig, jy het die idee van wat gaan kom, en selfs al weet jy nog nie dit gesien nie, jy weet toch dinge eindig, maar goed. Maar die regte lewe is nie 'n fliek nie, is dit. Min van ons kyk so na ons eie lewens en sê, oh, hier gebeur 'n verskriklike ding, maar ach, ek gaan nie bekommerd wees nie. Ek weet toch hoe dit gaan eindig. Die regte lewe is nie so nie. Of is dit? Dink jy, wat vanoggend hier so sit, dink jy, jou lewe stuur af op een goeie einde? Of die situasie, dalk nou nie jou hele lewe nie, maar dalk een situasie waar jy nou bekommerd is, of waar jy is gespan is, dit stuur af op een goeie einde. En daarom kan jy maar rustig wees. En dit is waar ons saam gaan praat vanoggend. Hoe dink ons oor ons lewens, die krisisse wat daarin is, die verrassings wat vir ons voorlê, dinge wat al glad nie gaan soos ons het wil hê nie, en om daar binne te lewe as mense wat glo God bestaan en hy is besig in my lewe. Ons gaan na Moses se lewensverhaal kyk om self beter te verstaan van hoe en waarmee God besig is. Nou as ons na Moses se verhaal in die Bybel kyk, dan gebeur baie keer dieselfde met ons as wat met ons gebeur as ons 'n fliek kyk. Dalk veral as dit 'n fliek is wat jy al baie gekyk het. Vreeslike dinge gebeur in Moses se lewe. Maar die vreeslike dinge klink amper na 'n mooi story, want ag, ons weet hoe dit eindig, ons sê dit al baie gehoor. So kom ons kyk na 'n paar dinge in Moses se lewe. Ag, die Israeliete het mooi sterk en baie in Egipte geword. Die farao het besluit, hy gaan dit teewerk. Maar Moses se mama steek hom gelukkig weg. En die farao se dogter kry hom in. So word hy 'n prins, groot in 'n mooi paleis. En dis 'n goeie ding, want die Egiptenare was die toppunt van die beskawing daai tyd. So Moses het geleer skryf, hy het geleer lees, hy het argitektuur verstaan, sosiale gewoontes, hy was 'n fyn opgevoede mens daar in die paleis, die mees geleerde Israeliet wat jy aan kan dink. Dit is nie te sleg nie. Hy slaan aan die Egiptenaar dood, maar hy kom weg en hy is daar in die woestyn in. En daar ontmoet hy 'n vrou by 'n put, en hy kry sommer werk by haar pa ook. Terwyl hy 'n klomp jare aan die veld is, roep God hom vir spesiale werk om teen die farao op te staan en die mense te bevry. Nou, hy het 'n bietjie 'n spraakgebrek, maar die Here sê hy kan wonderlike goeders daar gaan doen, 'n kierie verander in 'n slang, wonderlike goeders gaan daar gebeur en hy is nou ideaal om terug te gaan Egipte toe. Want hy verstaan mos nou die politiek van die Egiptiese hof, en hy verstaan die politiek rondom die farao, en hy verstaan al die dinge soos die palm van sy hand. Dis net ideaal. Moses, die ideale held, om God se mense uit te lei, en God se wet te gee. Dit klink so mooi, as ons so vinnig kyk na die ou mooie story van Moses se lewe. Maar ons moet verstaan, ons kyk deur 'n sekere bril,
na die gebeure van Moses se lewe, omdat ons vandag bietjie verstaan waarop het uitloop, ons verstaan hoekom dit gebeur, en ons is so bekend daarmee. Ongelukkig gebeur het met baie dinge wat ons in die Bybel lees, is nie meer so skerp nie, en is nie meer so treffend nie, want ons ken dit dalk so goed, en ons is bietjie gewoond aan dit. Ons lees Moses se verhaal, ons sien waarop het afstuur, maar ek kan jou waarborg, Moses het nie so oor daai goeders gevoel, toe dit gebeur het nie. Dit was nie vir hom, ag maar 'n interessante storie in 'n kinderbybel. Nie vir Moses. Hy het nie hierdie goed sien, kom. Kom ons hoor bietjie hoe klink die lewensverhaal van Moses, as mense dit net bietjie anders stel. Die farao kondig uit die bloute die moord van baba seentjies aan. Arme Moses, verkeerde tyd, verkeerde plek gebore. Sy mama moet hom wegsteek in 'n rivier, om te keer dat hulle hom kry, en sy hoop maar net dat hy nie verdrink nie. Dit is verskriklik. Moes jy dit al doen met een van jou kinders? Van almal kry juist die farao se dogter hierdie baba, die een wat al die seentjies wil doodmaak, sy dogter kry hierdie baba seentjie. Dit is verskriklik. En Moses se ma kan nie eers, wil nie eers haar identiteit regtig weggee nie. En gaan sy en sê, "Haai, jete, dankie, jy het my seentjie gekry." Hy is eintlik 'n Israeliet nie. En daar word Moses groot, sonder sy mense, sonder sy kultuur vir 40 jaar lank. En hy het later 'n identiteitskrisis, hy weet hy is nie 'n Egiptenaar nie, en hy slaan hierdie ander Egiptenaar dood, toe hy en 'n Israeliet veg, en dis 'n groot krisis, en hy moet daar weg hardloop, en al waarin hy kan hardloop is in die woestyn. So hy kom in die woestyn, en daar ontmoet hy 'n vrou by 'n put, en hy moet daar saam met daai woestynmense lewe. Dink jou in. Hy het die beste opvoeding van enige Israeliet. Hy is geletterd. Hy is hoogs gekwalifiseerd, en hy word 'n skaapwagter vir sy skoonpa. Hy het nie sy lewe so sien uitdraai nie. En dan roep God hom aan die veld, en hy sê, Moses, ek wil hier met Egypte toe gaan. Daai plek waarvan af jy weggevlug het, daai plek wat jou net seer veroorsaak het tot nou toe, ek wil hier met terug gaan soontoe. En wanneer jy daar kom, Moses, wil ek hê jy moet gaan opstaan teen die magtigste ou in die hele wêreld. Nou vra ek vir jou, klink Moses se verhaal nou so lekker soos hy die eerste keer geklink het? Klink hy nou so glad en maklik? Elkeen van hierdie oomblikke, op sy eie, toe dit aangebreek het vir Moses, was nie hierdie wonderlike droomlewe van Moses nie, dit was 'n nagmerrie op sy eie, elke een. Dis eintlik net 'n string nagmerries na mekaar ingeryg vir Moses. Hy het nie gegaan en gesê, "Wel, ek sien om elke hoek en draai, God se wakende hand in my lewe en hier gat ek nie." Hy was benoud baie keer. Hy het gespartel om uit daai situasies uit te kom baie keer. Wat is ons verwagting van God? Wat is jou verwagting van God? Mag hy dit in jou lewe kom doen? Hoekom dink jy is hy daar? Waaroor is jy omgekrap of teleurgesteld as daar 'n krisis op jou pad kom, dan is ons so baie keer, waar is die Here nou? En ons beleef ook meestal die lewe soos wat Moses dit beleef het. 'N Klomp onvoorspelbare, onverklaarbare dinge wat net een na die ander gebeur. En ek voel nie eers asof dit altyd beter gaan nie. Partykeer gaan ons deur 'n moeilike ding en sê, ons is nou deur 'n moeilike ding, maar nou gaan dit beter gaan. Volgende jaar, dan sal ons sien. Oei, dan kom volgende jaar. En dan is dit nie beter. En dan kom die volgende draai, en dan is dit nie beter nie. Het voel asof dinge nie uitwerk nie. Jy het meer vrae as wat jy antwoorde het. En elke nou en dan sommer 'n baie seer ding wat gebeur.
Jou jaar het nie geëindig soos wat jy wou nie. Jou prestaties, die dinge waarvoor jy gewerk het, die dinge waarvoor jy gehoop het, skoolwerk, punte, bevordering, wat het ook al kan gewees het. Jy sou dit bietjie anders wou gehad het. Jy is bekommerd oor jou kinders en die dramas in hulle lewe en jou kinders by die skool en die dramas by die skool. Jy het hard gewerk, jy het ekstra ure ingesit, wat het jy om nou daarvoor te wys? Dis nou as jy werk het. Jy worstel met uitdagings, party is langer termijn uitdagings, soos siekte wat kronies is, of jy worstel met gestremdheid in jou gesin, van jou familie, dit is een probleem wat net nie weggaan nie, en het bly deel van julle pakkie waarmee julle moet saamloop. Jy is bejaard, jy is nader aan jou einde, jy wonder, was jou lewe die moeite werd? Al hierdie stringe van probleme en krisisse na mekaar. Jy sien net soos my in jou lewe, en Moses se lewe, is die lewe nie altyd net soos 'n fliek nie. Hy het dit nie sien kom nie, ou Moses. En jy sien dit nie kom nie. Maar wat het hy gemaak? Hoe het Moses dit gemaak? Hy het die einde in sig gehou. Wat bedoel ek daarmee? Ons lees later in Hebreërs 11, word vir ons verduidelik hoe Moses dit gemaak het. Hy treekie, vertreekie, geloofsvertroue gehad en een voet voor die ander gesit, soos wat hy een vir een deur hierdie dinge moes stoei. Vol huiwering, vol onsekerheid, het hy een voet voor die ander voet gesit, met 'n geloofsvertroue in God. Dat al weet hy nie precies waar jy in hierdie dinge gaan nie. Hy het 'n vae idee van wat voor lê. Ons lees dit in Hebreërs 11 vers 23. Elke keer word daar gesê, omdat daar glo is, het hierdie mense so gemaak. Omdat hulle geloofsvertroue gehad het, het hulle so gemaak. Hebreërs 11 vers 23 tot 28. Dit is deel van 'n groter gesprek oor klomp mense wat uit geloofsvertroue dinge aangedurf het. Maar hierdie nou spesifiek oor Moses se lewe. Omdat die ouers van Moses geglo het, het hulle hom na sy geboorte 3 maande lank weggesteek, toe hulle sien dat hy 'n mooi kindjie is. Hulle was nie bang vir die bevel van die koning nie. Omdat Moses geglo het, het hy, toe hy groot geword het, geweier om die seun genoem te word van die farao se dogter. Hy het verkies om liewer sleg behandel te word saam met die volk van God, as om die kortstondige genieting van sonde te hê. Die smaad of die hartseer of die leiding ter wille van Christus het hy groter rykdom geag as die skatte van Egipte, omdat hy na die beloning uitgesien het. Omdat hy geglo het, het hy Egipte verlaat sonder dat hy vir die woede van die koning bang was. Hy het volhard soos iemand wat die onsigbare God sien. Omdat hy geglo het, het hy die pasga ingestel en die bloed aan die deurkosyne laat smeer, sodat die engel van die dood nie die eerstgeborenes van Israel sou tref nie. Omdat hy geglo het, omdat staan daar, hy geweet het van Christus, die gesalfde wat moet kom en die grote rykdom saam met dit, het hy sy paadjie geloop elke dag. En die volgende tree gegee. En die volgende tree gegee. En die volgende tree gegee. En aangehou op sy pad. Hy het iets verstaan van Godse genade in die Christus wat sou kom. En dat hy deel was van daardie pad van God. Dit is waarop hy sy oog probeer hou het. En dit is wat hy gehad het. Dis al, daar, ver, eendag. Die Heere is in genade met ons besig. Ek het 'n krisis hier en ek het 'n krisis daar en ek het baie uitdagings in my lewe. Maar ek kon aanhou stap, want ek het geweet waarvan ek deel is. En dat God met my op pad is.
Jy sien, in daai sin werk die lewe dalk dan wel bietjie soos 'n fliek. Mens weet nie presies wat om elke Oeps. Daar is 'n paar ouens wakker. Nee, los my om vir ek, los my. Daar is 'n paar ouens wakker. Jy weet nie presies wat om elke draai lê nie. Maar jy weet wie lê by die einde van die pad. En dalk werk die, kan die lewe dalk dan wel bietjie so werk. Ek weet wat is die doelpunt van my bestaan. Ek weet hoekom God met my besig is. Al weet ek nie hoekom hierdie ding en hierdie ding en hierdie ding gebeur. Moses het geweet, die doelpunt van sy eie lewe is Jesus. Sy lewe is deel van God se belangrike werk, al het hy nog nie presies geweet hoe dit gaan uitdraai. Nou kom ons by Lukas 9 wat ons gelees het in die begin. Daar ontmoet ons vir Moses en Elia en hulle is by Jesus. Die einde van hulle pad, waaroor alles gegaan het oor eeue tot op daai stadium. As ons lees Moses en Elia verskyn hier saam, dan is Moses die verteenwoordiging van die wet, want God het deur hom die wet gegee, en Elia, die grootste van die profete, is die verteenwoordiger van die profete. Dit is eintlik die hele Ou Testament, as jy dit so wil saamvat, die wet en die profete. En hulle ontmoet vir Jesus. Dit was die twee stemme waardeur God sy mense gelei het oor eeue heen. En Jesus sê later self, in Lukas 24 sê hy dat die wet en die profete, alles gaan eintlik oor hom. Hy is die eindpunt. As hy saam met daai mense stap op die pad na die dorp Emmaus toe, dan het hulle al hierdie vrae oor Jesus wat gekruisig is en al die goed wat onlangs in Jerusalem gebeur het, en dan verskyn hy aan hulle en dan sê hy, kom ek verduidelik vir julle, en hy lê hulle die woord uit hoe die wet en die profete alles oor homself gaan. So as ons hier sien waar Moses en Elia aan Jesus verskyn, dan kom hulle self by die doel van hulle bestaan uit as hulle by Jesus daar uitkom, op die berg. Dis waarheen God gewerk het deur Moses se eie lewe. En dan sê die Vader, dit is my seun wat ek uitverkies het, luister na hom. Hier is Moses en die wet, belangrike dinge deur hulle gedoen. Hier is Elia en die profete, belangrike dinge gedoen. Maar nou het julle my seun. Luister na hom. En waaroor praat hulle? Dit is nogal interessant. As mens daar mooi oplet, wat was die onderwerp waaroor Moses met Jesus gepraat het? Orde jare later, nadat Moses sy tyd op aarde verby was. Oor niks anders as Jesus wat sy doel moes bereik het nie, daar staan oor sy uittog wat hy in Jerusalem moes vervul. Moses praat met Jesus oor Jesus sy uittog. As jy 'n bietjie mooi gaan kyk daar, die woord wat daar gebruik word is exodos. Dis die Griekse woord nou. Ek wil jou nie verveel met die Grieks nie. Maar jy kan dalk al sommer hoor, die tweede boek van die Bybel is Exodus. Die uittog. Die pad uit, letterlik is wat die woord beteken. Die pad uit, die uittog, die uit, die slawerny na die lewe toe. Die pad uit, die dood van 'n vyand wat jou in sy mag het na 'n beloofde land van lewe toe. En so, dis waaroor hulle praat. Jesus se uittog. Die pad uit na die lewe. Nou, dit was op 'n manier die hoogtepunt van Moses se doel, is om hierdie volk Israel uit Egipte te lei en te bevry. Hy het nie geweet heeltemal presies waar dit alles gaan nie. En dis hoekom ons oor hierdie ontmoeting op die berg moet praat, as ons praat oor ons lewens wat soms die mekaar is, en as ons na Moses se lewe kyk. Moses se die mekaar lewe was nie nutteloos nie. Hy ontmoet hier
vir Jesus, die sleutel waarmee hy finaal kon sin maak van al die dinge wat hy deur moes gaan. Die ware Exodus, Jesus. Wat een pad uit hierdie wereld uitstap, en een pad oopmaak, dat ons ook kan Exodus uit hierdie stikkende sondige lewe, na die Here toe in lewe kan hê. Dis 'n genade, dat Moses later Jesus kon ontmoet, die een waarop dit alles afgestuur het. Wonderlik om het so te sien in die Bybel. Kan nou lekker op een afstand staan en na Moses se lewe kyk en sê, wow, dit maak alles sin. En hier staan ek en jy nog in Rustenburg, en ons val so moedeloos vas in ons krisisse. So gauw wonder ons, waar is God? Waarmee is hy besig? Asof hierdie lewe al is wat saak maak. Asof daar nie 'n uittog uit hierdie lewe is na 'n ewigheid nie. Asof daar nie 'n ewigheid is wat nou al vir ons geproe kan word, deur ons geproe kan word. En baie meer as Moses kan ons agtertoe kyk. Hy moes vorentoe kyk na die kruis. Ons kan agtertoe kyk na die kruis en nou verstaan waaroor dit alles gaan. En weet, God is nog steeds besig om vir baie ander mense hierdie die pad uit deur Jesus en deur die evangelie te wil wys. Hy wil hierdie Exodus vir almal bring. Die pad uit 'n lewe vol dood na 'n lewe vol lewe. En ons kan nou sien, o, dit is waarvan ons deel is. Dit is hoe ons instrumente is in God se hand om hierdie werk op aarde te doen. Maar is dikwels morsig, is dit nie? Dis so tussen ons gesukkel deur. En is dieselfde as wat ons sien in Moses se lewe, sy swakheid, sy gebrokenheid, sy vrese, sy bang, hierdie onmoontlike dinge, hierdie bagasie, en nog steeds kry God dit reg om deur hom te werk. En dis waar die mooi van die evangelie in lê. Hier is ek en jy met ons swakheid, met ons vrese, met ons bang, met ons onvermoëns, en nog steeds werk God in en deur ons, deur sy genade. Nou as jy die doel van jou lewe sien, as om vir jouself 'n fantastiese lewe te bou, wat lekker, gemaklik en veilig is, dan gaan jy moet wonder, waar is God? Dan gaan jy 'n paar vrae vir God. Is reg, gaan vra dan. Want God se agenda is nie om vir jou 'n lekker, fantastiese, mooie lewe met veiligheid en sekuriteit hier te gee in Rustenburg. Dis ongelukkig nie waar dit gaan nie. Maar as jy begryp, jy is 'n instrument in sy hand, om sy koninkryk te bring in 'n stikkende Rustenburg, en dat hy dit selfs deur jou skade en skande en seer en moeilikheid gaan bring, dan kan jy mos nou ophou wonder, hoekom, waar is my lewe se sin, en waar is God, en hoekom werk alles nie uit nie, alles hoef nie uit te werk nie, alles gaan nie uitwerk nie, nooit nie, uitwerk in die sin dat dit gaan vir jou lekker wees nie. Dit gaan wel uitwerk in die sin dat God jou gaan gebruik, ten spyte van jouself in jou swakheid, om by te dra tot sy werk hier op aarde. Gaan jy die eindpunt daarvan klink klaar altyd sien? Nee, Moses moes baie lank wag. Maar hy het iets in die verte gesien, waarin hy vasgehou het. Dis die pad wat ons stap. Dit is 'n pad met Jesus, as die begin en die einde, die doel, die mikpunt, die redepunt, die hoekompunt is Jesus, dit is altyd hy. Dit was vir Moses so, dit is vir my en jou so. Al is dit dat dit deur my swakheid en my worsteling bring om Jesus sigbaar te maak. Hy is die Alfa, die begin, en die Omega, die einde. Nie jy nie.
nie jy nie. Hy is. Daarom gee die skrywer van Hebreërs in Hebreërs 12 net 'n hoofstuk na ons nou gehoor het van Moses omdat hy geglo het hy dit, omdat hy glo het hy dit, kry ons hierdie bemoedigende boodskap wat ons weer kom perspektief gee om vas te hou dat hy besig is en dat dit oor hom gaan. Hoofstuk 12 vers 1, terwyl ons dan so 'n groot skare geloofsgetuies rondom ons het, hy het 'n klomp mense uit die Ou Testament aangehaal wat met geloof volhardheid, dis hierdie skare, hy sien dit soos 'n klomp mense op die paviljoen, wat sê, ja, gaan, jy is besig met die regte ding, hierdie groot skare waarvan Moses een is, terwyl ons hierdie skare het wat vir ons vertel, dis hoe geloof werk, laat ons elke las van ons afgooi, al die goed wat vir jou so laat vaslê, o, jy kan nie, want jy is nie slim genoeg nie, jy is nie mooi genoeg nie, jy is nie oud genoeg nie, jy is nie ryk genoeg nie, jy is nie wat ook al genoeg nie, al die laste wat jou net laat lê, laat ons dit afgooi, ook die sonde wat ons so maklik verstrik, en laat ons die wedloop wat vir ons voorlê, met volharding hardloop, met die aanhou vasbyt, hier druk ek deur, hoe, die oog gevestig op Jesus, as ek hardloop en ek sien, daar is die eindpunt, oog gevestig daar op Jesus, wie is hy, die begin en die volleinder van die geloof, ek hou hom in oë, terwille van, wat het hy gedoen? Terwille van die vreugde wat vir hom in die vooruitsig was, vir Jesus, het hy die kruis verduur, sonder om vir die skande daarvan terug te deins. En hy sit nou aan die regterhand van die troon van God. Dis hoe hy gemaak het, met sy krisis na krisis, probleem na probleem, weerstand na weerstand. Hy het gekyk na wat voor lê, en hy het volhard soen toe. En dan vers 3, hou hom voor oë. Nie die December vakantie nie, en nou praat ek hard met myself, want hierdie jaar was rof, en ek het lang uitgesien na die vakantie. Om net 'n bietjie te rus. Nee, nie die December vakantie nie, Griffel. Nie die aftrede nie, nie die pensioen nie, nie die afnaweek nie, dis nie die ding wat jou lewe maak nie. Jesus, hou hom voor oë, wat so 'n vyandige optrede van die sondaars teen hom verdra het, dan sal julle nie geestelik moeg word en uitsak nie. Want jy gaan verstaan, as het met Jesus so gegaan het, wie denk jy, is jy, dat jy denk het moet beter met jou gaan? En as hy dit gedoen het, om so magdom genade te bring vir 'n klomp sukkel soos ons, wat tevore het jy, dat jy as 'n instrument moeilike dinge beleef, uitdagings het, en as die Here daardeur jou gebruik om die ex-hodos, die pad uit hierdie stikkende lewe vir mense duidelik wil maak, dan is dit toch 'n voorreg om daarvan deel te wees. Hou hom voor oë, wat so 'n vyhandige optrede van die sondaars teen hom verdraat, dan sal julle nie geestelik moeg word en uitsak. Daai punt waar jy sê, ag wat maak het saak, geestelik, wat maak het saak, ek sak nou maar eerder uit, hierdie is net nie, ek is nie, sien die kans hiervoor nie, dis nie die moeite werd nie, ek het nie hiervoor opgeteken nie, waar is die Here nou, hy bring nie sy kant nie, kyk hoe is my lewe vol probleme. As jy jouself voor oë hou, seker, maar as jy die begin en die einde van alles voor oë hou, sal jy nie uitsak nie. Daar is baie probleme in ons lewens om in vas te kyk. Verstaan mooi, ek is nie besig om te sê daar is nie. En ek weet nie eers hoe groot is die dinge in jou lewe nie. Dit is dalk baie groot, baie swaar, en baie seer. Of is dalk dinge wat in jou verlede lê, wat vir jou sinloos voel, of wat jy weet volgende jaar kom en het maak jou bang. En jy sê vir my, Griffel, my lewe voel nie soos 'n fliek nie, ek weet nie wat kom om die volgende draai nie, dalk maak ek het nie. Maar ons leer vandag, dat gelowiges die voorreg het, om te kan lewe met die einde in sig. Jesus, die begin en die einde van jou pad,
waar jy als instrument het, al weet jy nie wat kom om die volgende draai nie, en al is die draaie baie diep en moeilik. Ons kan leven met die einde in sig. En daar kan ons dan rustig geraak oor elke dagse verrassings. Ons kan gerust elke dag vat soos het kom, in vertrouwen in God, om jou die dagse kracht te gee, en jou daardoor te draaien, en jou te gebruik, soos wat hy jou als instrument wil gebruik, om die genade waaruit jy lewe, ook vir ander mense sigbaar te maak. Om sy pad uit, sy genade pad, vir ander mense duidelik te maak. Hier is wat my preek nou geskryf is om te stop. Maar soos wat ek hier oor preek, besef ek, dat hierdie boodskap jou eintlik een vraag in jou hart wakker maak, want het maak een vraag in my hart wakker. Want het gaan nie oor. Verstaan jy regtig dat jy instrument in God se hand is, om sy werk en sy koninkryk te dien op aarde? Of is jy eintlik bietjie besig om jou eie pad gestap te probeer kry, met die frustrasie omdat God het nie vir jou laat wil uitwerk soos wat jy dit wil hê nie. Ek dink elke ene van ons moet ons harte daaroor toets. En wanneer ons voor 'n krisis kom volgende jaar, wanneer jy in daai probleem sit waar jy nou sit, voordat jy net vraag, hoe kan ek hier uitkom? Of vir God vraag om het weg te vat? Of aan te dring op 'n rede? Hoekom moet jy nou hierdie slegte ding verduur? Mag ons een tikkie nederiger word en begryp hoe ons instrumente is in die Here se hand vir sy werk. Mag die Heere ons daar die geloofs in sy gee, dat dit ons kan verander, dat dit ons kan raak, dat daar oor ons geskryf sal word, soos wat daar oor Moses gesê is, omdat hy geglo het, het hy so en so en so gemaak. Hy kon anders maak, hy kon in homself glo en sy eie droom gejaag het, maar omdat hy geglo het, het hy iets anders gedoen as wat hy sê. Mag dit van ons waar wees, mag dit van jou waar wees, dat daar gesê word, omdat jy geglo het, het jy eerder so en so en so gemaak, omdat jy geglo het, God bestaan, en hy is in jou leven bezig, het jy eerder so en so en so gemaak, as andersom. Dit, vriende, is die waterskeiding tussen gelowiges en nie gelowiges. Die regverdiges sal deur die geloof lewe. Geloof in die genade van die Here, dat hy in my werk en my gebruik. Mag ons elke ene kliphard hiermee geconfronteer word en opnuut ontdek en verstaan hoekom ons bestaan en uit daai nuwe plek, die ou goedjies waar ons so vreeslik kerm, party groot goed, uit 'n nuwe plek daaroor dink, nuwe vrae vra en werk en volhard, omdat dit deel is van die pad met Jesus as die begin en die einde. Amen. Kom ons bid. Vader, ons het opnuut ontdek dat ons nie aan onsself behoort nie.
landgenoot, omdat ons glo. Dat alles uit u en deur u en vir u bestaan. U ons roep om te volhard. Selfs in die moeilikste van omstandighede. Nie met oë wat soek vir 'n uitkomkans nie. Maar met oë wat soek om te bly fokus op Jesus. As ons getroue voorbeeld van roepingsvervulling wat genade bring. Kom vernuwe ons gedagtes, die manier hoe ons dink oor onsself, die manier hoe ons dink oor ons verliese en ons voorspoed. Kom vernuwe hoe ons dink oor U. Kap ons af. Dat ons ons plek voor U mag begryp. Genade plek, 'n wonderplek, 'n voorregplek. As sondaars wat gered is. Heilige Gees, bewaar ons hart en gedagtes. Wat so gou wil terughardloop na die ou plek waar ons die koning is van ons bestaan. Wat so gou wil twyfel as 'n storm op die horison kom. Bewaar ons, o Heilige Gees, herinner ons aan alles wat Jesus ons geleer het. Aan U woord. En lei ons te volhard met ons oog gevestig op U, die begin en die einde, die doel van alles. En verheerlik U seën. Dat die uittog, die redding, die verlossing, aan U die eer sal bring, bewondering vir U sal bring, dat ons as mensdom verstom sal wees. Here, U weet hoeveel keer ons al gebid het oor moeilike dinge, U weet hoeveel ons al gesmeek het, vir dinge wat ons dink ons moet hê. En ons wil nou op 'n nuwe maniere daaroor bid, laat U naam deur dit geheilig word, laat U koninkryk, deur dit kom, laat U wil deur dit geskied. Wat het ook al mag wees, dankie vir die voorreg, dat ons deur U genade instrumente mag wees in U hand. Help ons om so geestelik te groei, dat dit ons grootste vreugde sal wees ooit. Dit bid ons, in die naam van Jesus Christus, ons verlosser. Ons is lief vir U. Dankie dat U lief is vir ons. Amen. Ons gaan luister na die wet van die Here, maar ons gaan net luister na die eerste gebod, omdat dit in 'n groot mate die boodskap van vanoggend saamvat. Ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte, uit die plek van slawerny, bevry het, die uittog, die exodus. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag vir niks of niemand anders bestaan as vir my. Kom ons deel wat die Here vir ons gee in liefde met mekaar.
Die laatste lied wat ons saam sing is een beruiming van Sondag 1 van die Heidelbergse Katechismus. Wat is jou enigste troos in lewe en in sterwe? Is skrifbruiming 12:6 is een van ons nieuwe liedere wat op een bekende melodie is, ons kan het lekker sing, maar mag die waarheid daarin, wat deel is van ons belijdenis, jou hart versterk, as ons hier uitgaan om vir die Here te leven. Kom ons staan en sing dit saam. Die liefde van God ons Vader, die genade van Jezus Christus, ons Here, en die krachtige werk en leiding van sy Gees is en sal by elkeen wees. Amen.